In hierdie sessie kom ons by een van die belangrikste skrifgedeeltes in die Bybel, waar God sy eie woorde vir Moses leer en Moses dit weer vir Aaron moet gaan leer, want Aaron was die hoëpriester, hy was beeld van God, hy was verteenwoordiger van God voor die volk, en hy moes hierdie woorde oor Israel uitspreek, wanneer hy daar uit die allerheiligste, deur die heilige, deur die voorhof, weer voor die volk verskyn het, moes hy hierdie seën oor hulle uitspreek, of as hulle getrek het, as die wolkkolom en die vuurkolom gelig het, en hulle begin trek, voordat hulle stap, dan het Aaron hierdie seën oor hulle uitgespreek, en hierdie seën is van geslag tot geslag oorgedra, en word vandag nog steeds uitgespreek. Dis die priesterlike seën, dis God se persoonlike woorde wat opgeteken is. So plaas hulle sy naam op sy volk. En wat beteken dit alles? In die Complete Jewish Bible kry mens hierdie vertaling, en die Hebreëus klink so: Yevrechecha Adonai vishmerecha, Ya'er Adonai panavelecha vichuneka, Yes Adonai panavelecha viasem lecha, Shalom. Jy sal hoor dat die woord Adonai, die naam Adonai gebruik word, terwyl in die oorspronklike Hebreëus, as jy gaan kyk in Hebreëus, staan daar Yahweh, maar as gevolg van die derde gebod wat sê, jy mag nie die naam van die Here jou God uitelik gebruik nie, neem hulle dit so letterlik op, dat hulle eintlik Adonai, wat Here beteken, wat eintlik meer 'n titel is as 'n naam, hulle sal ook baie keer die naam Hashem, as ek praat van hulle, praat ek van Jode, veral ortodokse Jode sal praat van Hashem, die naam, omdat hulle nie die verbondsgod, Yahweh, op hulle lippe wil neem nie, omdat hulle nie sy naam uitelik wil gebruik nie. Dit is hoekom hier in hierdie vertaling ook Adonai staan. Maar may Adonai bless you and keep you. May Adonai make his face to shine on you and show you his favor. May Adonai lift up his face towards you and give you peace. En dan vers 27 is verskriklik belangrik. In this way you are to put my name on the people of Israel, so that I will bless them. En onthou wat ek gesê het, omdat ons in Jesus Christus is ons deur die wedergeboorte ingeënt in Romeine 11, die makolyfboom. Deur die wedergeboorte word ek en jy deel van die verbond van Abraham, wat die nuwe verbond geword het in Jesus Christus, en met die uitstorting van die Heilige Gees beseël is, verseël is met die Heilige Gees wat in ons is, en die besnydenis is die besnydenis van ons harte. Die doop, waterdoop dan, sou dan 'n proklamasie wees, 'n verklaring van ek is dood, ek identifiseer met die dood en die sterwe van Jesus Christus, maar ook met sy oorwinning as ek opstaan. En kom ons kyk verder na hierdie gedeelte, Numeri 6. Yahweh met uitgestrekte arms. Dis hoekom ek het in 3 tabelle gesit. Ek wil jy moet in jou verbeelding sien, maar as ons na die volgende skyfie gaan, dit lyk amper so, dat jy die een deel van die gebed is die een arm, en dan is Yahweh in die middel, en dan die ander gebed aan die ander kant. As jy nou hierdie beeld kan, as ons teruggaan, weer wys, die blou gedeelte is die lyfgedeelte, dan staan daar eintlik, hy sal jou seën. Wie sal jou seën? Yahweh. En wat sal hy doen? En hy sal jou beskerm, of hy sal 'n veiligheidsheining om jou plaas, soos in Hosea 2 vers 5, toe die vrou die prostituut wou na haar minnaars toe gaan, toe sê God, ek sal doringtakke om jou pak, sodat jy nie na jou minnaars toe kan teruggaan nie. Maar ook beskerming in Sagaria 2 vers 5, waar dit soos 'n muur van vuur om Jerusalem was. Jerusalem het in Sagaria se tyd uitgebrei, buite die mure wat gebou was.
En toe sê God, nou sien ek dat julle nie beskerming het nie, en daar waar julle uitgebrei het vir die persone wat buite die mure bly, ek sal vir julle wees soos 'n muur van vuur, en my heerlikheid sal vanuit julle straal. The glory from within. Hoor jy daai woorde? Dis Jesus Christus woorde, waar Jesus in my is, die hoop op die heerlikheid. Hope of glory. En dit is sy beskerming wat in my is. Binne sy beskerming sal sy heerlikheid uit jou straal. So as ons die arms oopmaak in die vers 25, hy sal laat skyn soos dagbreek, soos vuur, soos verlig. Wie sal dit wees? Jahwe, sy gesig sal hy laat skyn. En die ander arm, en hy sal jou genadig wees. Hy sal neerbuig na jou toe om jou te help. En dan vers 26, hy sal oplig of verhef. Wat sal hy oplig of verhef? Jahwe sal sy gesig oplig of verhef. En wat sal hy gee? Hy sal jou shalom gee. En dan hierdie onderste gedeelte, so moet julle my naam op die seuns, die opbouers van families van Israel lê, en ek sal hulle seën. En hierdie spreek hulle uit in Numeri 6, en dan sien jy hierdie golf van seëninge wat ontstaan, en hoe daar 'n siklus van seën begin as hierdie woorde waar word, en Genesis 12 waar God vir Abraham sê, al die families gaan geseën word. As jy hierdie begin spreek, elke oggend spreek ek dit oor my gesin uit, oor my vrou, my kinders, en wie ook al by my opkom, my geloofsgemeenskap, wat ek op die oomblik dien en bedien. Ek spreek hierdie seën oor hulle uit. Hoe? In geloof, in verwagting. Dit is God se eie woorde. En hy het gesê, so plaas julle my naam op my volk, en ek sal hulle seën. Dis soos hierdie uitgestrekte arms wat ek vir jou gewys het, in die son van geregtigheid wat skyn. God wat sy aangesig oplig in guns, in welbehae. Julle is my geliefde kinders. Ek het 'n welbehae in julle. Maar soos Aaron met hierdie majestueuse kleed voor die volk gestaan het, met sy arms uitgesprei, hierdie seën is uitgespreek terwyl hy staan met sy arms uitgespreek, en sy hande is in die vorm van 'n shema, 'n shin, wat dan ook shalom beteken. En so het Aaron voor die volk gestaan, maar as hy in hierdie majestueuse kleed gestaan het, het hy God in sy heerlikheid verteenwoordig voor die volk. Maar as hy omgedraai het, veral op die groot versoendag, Yom Kippur, en hy het omgedraai deur die voorhof, homself gereinig vir homself, en offers gebring vir die volk se sonde, en sy eie, dan in die allerheiligste offers gebring vir sy eie sonde en die volk, en dan en so ver soos wat hy gegaan het, het hy homself gereinig, maar dan het hy hierdie klere uitgetrek, tot hy uiteindelik in die allerheiligste gekom het, net met 'n rein wit linnekleed aan, maar daai op sy bors is 'n borsplaat met die semi-edelstene, met die name van elke stam, en op sy skouers was die name van elke stam. Hy was ook 'n intercessor, hy het elke stam van Israel ingedra in die voorhof, ingedra in die allerheiligste, en dan net met die linnekleed en daai borsplaat het hy hulle ingedra in die allerheiligste. Dan verteenwoordig hy die volk voor God. In sy linnekleed verteenwoordig hy die volk voor God. Wag daar vir 'n boodskap, draai om en begin weer hierdie klere aantrek, reinig, trek klere aan, totdat hy weer so voor die volk verskyn. En so is ek en jy ook in ons binnekamer gestroop van alles. Maar ons dra elkeen vir wie ons bid en seën in ons binnekamer in Matteus 6 vers 6. Maar dan draai ons om van die binnekamer af, en daar die God wat in die verborgene sien,
sal jou in die openbaar vergelde. Dit wat in die allerheiligste plaasgevind het, manifesteer in die openbaar. Dit wat in jou binnekamer, die stryd wat daar gestry word, die oorwinning wat daar behaal word, die seën wat daar uitgespreek word, manifesteer in die openbaar, waar ek beeld van God is, en waar God sy naam op my familie, my vrou, my kinders, my kollegas, my vriende, my geloofsgemeenskap, my omgewing, daar waar ek verteenwoordiger is, en ek hierdie uitspreek, lê God sy naam op daardie mense. Ek het gepraat oor die 12 stamme van Israel. Daar's 15 Hebreëse woorde in hierdie gebed. En as jy nou die 3 woorde, name van God wegneem, dan kry jy 12 woorde wat die 12 stamme van Israel symboliseer. Maar dit symboliseer ook as die hoëpriester daai 12 stamme indra. Genesis 12 is al die nasies, is ek en jy. Dit het my so laat dink aan Jesaja 6, waar Jesaja hierdie visioen gehad het van God wat op sy troon is, in die onderste deel van sy kleed, het die tempel gevul, en daar was engele, met 2 vlerke het hy sy gesig bedek in eerbied vir God, met 2 sy voete in eerbied vir God, en met 2 het hy gevlieg. Daardie 6 bede is vir my Hebreërs 1 ook, waar God sy engele aangaande ons bevel gee. Hulle is dienende geeste, sê Hebreërs 1, wat geroep is om die gelowiges by te staan. Dis nie dat ons engele aanbid nie. Hulle is dienende geeste. Net God kan hulle opdrag gee om ons te dien. En hierdie gebed het net soveel simboliek vir my gekry. Hierdie gebed, Numeri 6 vers 24, verklaar en bevestig, as hy dit so uitspreek oor hulle toewyding aan God, as sy aanvaarde kudde en uitverkore volk, as hy dit so uitspreek, en hy lê sy naam, wat beteken dit dat hy sy naam op hulle lê? Hy sê, julle is my uitverkore volk, julle is my kudde. Die feit dat hulle die verbondsvolk is, die name wat uitgeruil word, hy word in Abraham se naam ingevoeg, Abraham word Abraham, en 'n teken van die Heilige Gees in die Nuwe Testament wat in ons is, die hy, die deel van God, die verbond wat in ons gesimboliseer word deur die hy. Dis die hy is 'n letter in die Hebreëse alfabet. Hulle is die verbondsvolk. Hulle behoort aan God. Hy het hulle onvoorwaardelik lief. Dis wat sy naam wat op hulle geplaas word beteken. Hy gaan hulle beskerm. Onvoorwaardelike, onverbreekbare trou, 'n ewige verbond. Ek plaas my naam op julle, 'n verklaring van onverbreekbare verbondsgenade, onvoorwaardelike liefde, aanvaarding vir sy volk. Dis wat dit beteken dat sy naam op hulle gelê word. Dis wat dit beteken as ek dit uitspreek en dit word op mense gelê oor wie ek dit uitspreek. Dis met die geloof wat ek dit doen. As ons nie glo dat God bestaan nie, Hebreërs 11 vers 6, is dit onmoontlik om te doen wat hy wil. Is dit onmoontlik om hom te behaag. Die wat tot God nader moet glo dat hy bestaan, en die wat hom soek sal beloon. Die wat seën in sy naam sal beloon. En dis wat hierdie Numeri 6 vers 24 tot 27 sê. Dis hierdie uitroep van seëninge, dis die hoogste funksie wat 'n priester of 'n hoëpriester kan hê. Dis die hoogste funksie wat ek en jy kan hê. Die hoëpriester was God se verteenwoordiger voor die volk. Hy was die kanaal van die geestelike gawes wat oorgedra is wanneer hy dit oor hulle gespreek het. Voor die volk het ek gesê, verteenwoordig hy God, hy staan met daai kleed, hy staan met daai autoriteit van God, en hy lig sy hande op, en hy spreek dit hardop uit. Dis nie saggies, dis nie binnensmonds nie, dis nie in sy hart nie. Dit 'n seën word geproklameer as 'n dekreet wat nie verbreek kan word nie, wat nie terugdraai nie. Dis 'n dekreet van God.
Hy staan voor die volk en hy spreek woord van God oor die Israeliete uit. In die heilige en die allerheiligste het hy weer die volk voor God verteenwoordig. Dit is feite van God se trou en sy liefde. Dis God wat seën en hy bewaar. Hy laat sy aangesig skyn. Dis guns. Dis openbaring, dis die son van genesing van Galasiërs 4 vers 2. Die Here is die ewige lig. Dis nie meer die son, sê Jesaja, wat vir julle die ewige lig wees, maar God gaan die ewige lig wees. Hy gee sy onvoorwaardelike liefde, sy genade, sy guns, sy aangesig word verhef. God gee vir jou onderskeiding van sy gees, vrede en sy absolute rus en oorvloed en versorging. Dit is die werking van die drie-enige God, Vader, Seun en Bewaar. Jesus Christus se onvoorwaardelike liefde aan die kruis, sy genade, sy guns, die tweede gedeelte. Hy sal sy aangesig oor jou laat skyn. Hy sal sy aangesig oor jou verhef en jou shalom gee, die Heilige Gees wat die onderskeiding gee, die leiding, die volle vrede, die totale versorging wat die Heilige Gees, die Gees van die waarheid, vandag vir ons gee. Bemidbar beteken in the desert, en ek spreek dit nou oor jou uit. Yevarechecha Adonai vishmerecha, Ya'er Adonai panavelecha vichuneka, Yesadonai panavelecha viasem lecha, Shalom. Here, so lê ek u naam op hierdie kind van u. Hierdie kind is deel van die verbond. U het 'n verbond in Jesus Christus met hierdie kind van u gesluit. U sal ewig trou bly. U het hierdie kind van u onvoorwaardelik lief. U beskerming is ewig. Here, u grondgebied gee u oorvloedige seën, u nageslag, en u sal vir hierdie kind van u se nageslag sorg. Ek spreek dit nou oor jou uit. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, en aanvaar dit in geloof. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy volle shalom gee. Amen.